En so om die enkels beet gekry, grond toe getrek. Maar nog steeds is daar fasebeheer vir Hoërskool Centurion, mooi reguit gemaak deur Malan Leroux. Skeidsregter se arm is uit. Voordeel word gespeel. Centurion wat nou kan kyk of hulle dalk 'n sneller kan trek. Man wat grond gaan, Ruben Pretorius. Weer is dit die kortkant wat aangeval word en bal wat lig gegee word teen die kantlyn. Desperate verdediging deur Gimmies. Nog steeds kom die bal uit van Foster. Is hy oor die lyn? Ja, hy is, en dit gaan die eerste punte van hierdie wedstryd wees. Slaan Hoërskool Centurion terug so binne 'n minuut. Hier is daardie, kyk weer, allerbelangrik. Kyk daardie vinnige aangee. Dan is daar 5 punte werd, Stefan Forster. Bal wat goed getref word met die regtervoet. Hier is 'n wyntjie wat waai, soos Simon gesê het, maar dit gaan nie genoeg pla nie en daai punte kom by. Hier's nou baie druk op hierdie Potchefstroom Gimnasium span, hoog gerank deur Centurion, en daai dryfmaal beweging wat ons in daai eerste 2 minute van die eerste helfte gesien het, wat weer eens baie momentum kry. Hulle dryf hulle self tot net so diskant die kwartlyn van Gimmies en is Woeries wat nou woes aan die dryf is. So 'n paar manne wat splinter van die kante af. Waar kom by hand bygesit deur Ruben Pretorius en is die eindse Pretorius wat wegbars en hy gaan druk. Skitterend deur die nommer 4 slot, Ruben Pretorius. Sy afrigter het vir my gesê hou hierdie man dop. Nou ja, daar staan hy uit. Skitterende werk. Ekstra gaatjies nie, maar baie mooi grond toe gegaan deur Owen Human. Dan die kortkant wat gekies word, mooi gehardloop deur die slot Reniel Rautenbach. Skeidsregter wat vir Centurion weer aan kant plaas daar. Jaag hulle so 'n bietjie terug. Grobler kom verby die eerste man, dan verloor hy die bal. Gelukkig vir Gimmies terug. Woeries wat nou hard moet keer, Pelser wat moet grou vir die bal. Skeidsregter se arm is uit en nou is daar 'n twee stryd en die man wat daar oorduik. Ek dink dis 'n 3. Skitterwerk. Kom ons hoor wat sê die skeidsregter. Ja, hy kan kaptein en onderkaptein wat mooi kombineer. Kaptein De Wet Grobler met die 3. Gespeel is deur Gimmies. Belangrik vir Centurion om daarvan kennis te neem. Dan die manne wat sukkel om onder daai bal in te styl van Gimnasium. Hy word gelukkig Pel alreeds kan sien. Baie senters wat ook kan losskakel speel en andersom. Ja, ons kom nader en nader aan daai hybride speler wat ou Rassie vir ons 'n konkoksie van gemaak het, amper soos Frankenstein. Tref die bal goed. En die vlaggies wat gaan saamstem. Morney Prinsloo met die hoof van Hoërskool Centurion, meneer Andrei Labeskagni, en ons produksiespan wat ook gereed maak vir daardie onderhoud. Luister gerus wat meneer Andrei Labeskagni oor sy skool en van hierdie geleentheid ook kan praat. Dis sal met geen ander keuse nie. Hy skop die bal veld af. Prinsloo wat wel betrap word, teruggedryf deur goeie verdediging van Gimmies. As ons die sirene hoor loei in die agtergrond, man wat daar opgetel word, maar ek dink nog steeds hierdie fase wat behoort aan Centurion. Weer eens val hulle daai oorkant aan. Daar's 'n bietjie spasie. Man met die fop aangee. Een man om te klop. Die hand tot hand wat baie goed is, maar dan duik hulle oor. Is daar punte voor halftyd? Ja, daar is. Skitterend gedoen deur Hoërskool Centurion. Dit gaan 'n paar harte breek by Gimmies. Pelser ook op die veld nou is die grote Evan Human. Hy dra die bal mooi op. De Silva wat ontvang, kry weer vir Greyling. Hulle losvoorspelers nou baie betrokke. En dan 'n baie goeie teendryf deur Centurion, maar die skeidsregter se arm wat uit is. Hy sê Gimmies kan nog probeer, speel die voordeel. Goeie aangee deur Botes die haker en dan van die vloer af is die bal wat lospat en hulle gaan terugkom. Nog albei uitkom. Ek stem saam, Simon. De Silva wat hierdie bal klits, is 'n makliker skop. Hy's oor. En skielik die telbord wat beter lyk vir Gimmies. So eenvoudig soos dit. Ja, nee, baie eenvoudig. Blom, en ek wou eintlik nou net die man weer prys vir sy goeie inskopwerk in daai eerste helfte. Maar ongelukkig. Sal jy saamstem, Simon? Van der Walt, Botes en Dreyer die voorry van Gimmies wat is as die ander man maar die bal in die tussentyd wat opgepik word. Kyk net die spoed. Hulle gaan hierdie man nie inhardloop nie. Hy is te vinnig. Malan Leroux. En 'n fout wat begaan is deur Potchefstroom. Gimnasium word omskep in 5 punte vir Centurion. Wat hulle aanslaan. Daardie geleentheid wat gebruik word. Kyk daar, die opkyk. En daar is 'n gegewe 3 wat hier sit en wag. Man met die naam van Malan Leroux wat heel goed gedoen het tot dusver. Strafskop en 'n doelskop oorgesit het. En Prinsloo wat geen fout gaan maak, so naby aan die paal nie. Dat jy nooit moet ophou glo in jouself nie. Ja, seker. Simon, baie interessant, die agste man van Gimnasium. Jy weet Grobler, hy het nie eers van daai skram gaan sak nie. Hy voel sy voorspeler sterk genoeg. Hy staan op verdediging. Ja. So in daai tweede kanaal en ek dink dit het gewerk vir Gimmies. Maar nou, tyd wat begin uitloop. Maar die doellyn kom. Waar is daai krakie? Is hulle oor? Ja, hulle is, sê die skeidsregter. En dis die einste, De Wet Grobler, sy tweede 3 van hierdie wedstryd. De Wet Grobler, agste man. En De Silva met die doelskop, wat beteken daar's nou 10 punte verskil tussen hierdie twee spanne. Maar hierdie is wat jy wil hê, Simon, van jou groot naamspelers. By naam bedoel ek, die man het vir homself in 'n Cravenweek span ingespeel. Sal ons sê voorbeeld van hoe 'n hoërskole eerste span rugby wedstryd moet verloop. Absoluut. Ongelukkig skeef. Naam wat verander is na Centurion. Groot veranderings ook gemaak in die omgewing. Groot gaping wat geslaan word, die bal wat skitterend uitgegee word, gaan Gimmies hierdie finaal beëindig deur te wen of verloor? Wel, hulle sê ons staan nog 'n kans en 'n skitterende 3 watte loop hier deur die rand deploy. Skitterstukkie werk, alles op volspoed gedoen. Hier is die kyk weer. Kyk daar, die absolute seepgladde aangee. Ontduik die eerste, tweede verdediger onder daardie dwarslat plaas hy die bal. Dit is 5 punte, 5 goue punte werd daardie. En ek vra om verskoning en dit was nommer 21, Brendan Kellerman. Inklim en dan die skeidsregter se arm wat uit is. Strafskop aan Hoërskool Centurion. Kyk daar vir Oulaas op sy horlosie. Sirene wat loei in die agtergrond. En die bal wat uitgeskop word en dit, wat sê die skeidsregter, meneer Oosthuizen? Die einde van die wedstryd, Simon, wat 'n skitterende finaal. Dit is Gimmies wat ongelukkig die loef afsteek teen Hoërskool Centurion hier voor hulle tuiskare 27-24.